trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dis lekker om saam met julle hier te wees op 'n maandagoggend. Ons is by Matteus 5 vers 13. Hy sê die volgende: Julle is die sout wat smaak moet gee aan hierdie smaaklose wêreld waarin julle almal in sonde leef. As julle dit nie doen nie, beteken julle net mooi niks vir God nie. Dan kan hy julle net sowel op die ashoop weggooi. Hartseer woorde aan die einde, maar ons is die sout, ons is die lig, mense. En Christus het sy gees en sy krag aan alles binne in jou en my gegee, sodat ons sout kan wees. En dan sê hy, maar as ons besluit om nie die sout te wees nie, nou, wat is die sout? Sout bring verandering. Iets is besig om vrot te word, en dan werk hy dit tee, hy werk die vrot, hy keer die verval, hè? Hy gee smaak aan die lewe. So, sout het baie funksies. In Amerika is het sneeuw, wat gooi hulle op die pad? Hulle gooi sout op die pad. Jy weet, sout by jou ingangsportaal, keer dat het ijs, dat jy gly in die lekker YouTube clips waar jy in so hard val, hè? Het is alles sout. En hier is wat hy sê, ons is daai sout, ons keer laat mense val, ons keer laat goed vrot word, ons gee smaak in die lewe, ons bring en maak 'n verskil. Maar, as ek besluit, ek lyk net soos die wêreld, ek broe net soos die wêreld, ek word vrot soos die wêreld, ek vries en is koud soos die wêreld, as ek besluit ek is net soos die wêreld, dan sê hy, het God vir my geen doel. Hoekom het hy iets met jou doen? Hoekom het hy jou seën? Hoekom het hy jou stuur? Hoekom het hy enige iets met jou doen as jy nie werk nie? So, hier is jou keuse. Wil jy sout wees? Wil jy lig wees? Wil jy verskil maak? Dis so maklik soos, Here gebruik my. Hier is ek. Ek behoort aan u. U het my sout gemaak. U het my lig gemaak. So, ek is in hierdie wêreld en daar waar ek is, laat ek uitstaan. Laat ek daar waar ek is, gee my woorde. Gee my planne, gee my 'n hart van liefde, gee my die geleentheid en ek wil sout wees, ek wil lig wees, daar waar jy my plaas. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat jy ons sout gemaak het, lig gemaak het, dankie dat jy ons anders gemaak het. Here, ons moet uitstaan in hierdie wêreld, ons moet stop die verval wat besig is om te gebeur. Dankie daarvoor, Here, dankie vir die genade, dankie vir die liefde, dankie dat jy nou elke persoon hier die geloof gee. Jy kan sout wees. Glo dit, leef dit en Christus gaan saam met jou. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre. Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. Jy maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. Jy maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.